Goeiedag en welkom hierso by In en Om Swartland. Ons is hierso saam Alrika en Christel. Baie welkom julle. Baie dankie, lekker om julle hier te hê. Dankie dat ons Dankie. vandag kon gesels. So, vertel my, wat behels die fasiliteit? Wel, ons is 'n padstal wat bestaan uit 'n winkel, 'n funksielokaal, restaurant en 'n baie groot en lekker speelarea vir kinders om almal in die gesin gelukkig te hou. Sjoe. En kom hierdie liefde vir padstal nou al 'n rukkie aan of was dit iets spontaan wat julle gedoen het? My ma Elrika kan graag hierdie vir jou antwoord. Ek het spyseniering gedoen in en rondom die Swartland, Franschhoek, Parel, Stellenbosch vir 30 jaar. En toe ons die grond koop, het ek my man gevra, ek soek 'n padstalletjie. Wel, in 2018 het hy gerealiseer. So ons is nou al 8 jaar hier. Sjoe. En hierso by die padstal, waarin spesialiseer julle? Boerekos. Boerekos. Boerekos en tuisgebak. Sjoe. En as julle nou so vlugtelik deur julle menu moet werk, wat sal julle drie top een van julle mees bekendste disse wees? Ek dink eerstens keer die afval. Ja. Weer baie mense hou nie daarvan nie, maar die mense wat dit wel ken, smag daarna. En dan ons Sondagmiddagetes doen baie goed, alhoewel ons 'n à la carte menu het met verskeidenheid van lekker dinge. Ja, is die boerekos definitief van die gewildste. Sjoe. Ons het ook baie lekker pizzas, 'n thin base pizzas met ja, jy soek nou drie, maar met ons het steak en ons het spare ribs ook. So ouma en oupa kan die Sondagetes eet en jy kan jou steak eet. So ons kan almal happy hou. O, en ons het baie lekker wyn. Swartland streekwyn. Ja. Oh, ons kom van daar af en dit is lekker. Dit is lekker wyn. Julle, so ek sien julle cater ook maar baie na gesinne. As mens kyk na hierdie massive speelarea hierso agter ons. Dit is ons nismark. Okay, so Kinders. julle sal sê dit is julle hart en passie is om die hele familie te hê. Ek is 'n ouma van 8 kleinkinders en hulle was verlede jaar almal in dieselfde laerskool, so hulle moet plek hê om te gaan. Want die Spur se speelarea raak 'n bietjie klein as een gesin met 8 kinders aankom. Ek kan jou goed glo. Ek dink ook 'n groot doel is mens kry baie plekke waar jy jou kinders kan vat waar jy as ouer hulle moet entertain, as ek dit so kan stel. Waar hier kom 'n kind regtig speel om buite te speel. Wat deesdae eintlik maar min gebeur en dis hartseer, maar hierso is dit jy gebruik jou verbeelding, jy speel met klippe, sand, die diere is hierso en ja, Sure. En dis vars lug. Ja, ek moet sê dis 'n kind se droom hierdie. En soos ek met julle gesels, sien ek hier agter hier is braaifasiliteite. Dis reg. Hoe gaan dit te werk? Ons inkorporeer dit met funksies. So die funksies het ons verskillende pakkette natuurlik wat na elkeen se smaak is en dan is dit een van die opsies as jy 'n funksie boek. So dis nie nou net vir enige ou wat instap en kan kom braai nie, dit moet as 'n gereelde funksie gedoen word. Sure. Okay. So julle het ook nog gehoor hulle doen funksies. So julle spesialiseer in boerekos, vir mense tuiskos, kos waarmee jy groot geword En het. ons het, wat ek vergeet het om te noem, ons het 'n bakkery. So al ons eetgoed en ons gebak en ons koekies en beskuit en brode doen ons alles self. Sure, so alles is tuis. Melktert, skuinskoek. Dit was gister 'n ou wat trane in sy oë gekry het. Hy sê, "Tannie, hier is skuinskoek." Toe sê ek, "Ja, verlede naweek was hier 'n seentjie." Toe sê hy, "Tannie, ek sien julle het snykoek in julle winkel." Toe sê ek, "Kom boetie, wat is dit?" Toe sê hy, "Daai goed wat my ouma maak daar onder, hy snykoek." Toe sê sy, "Pa, dis skuinskoek." Oh, shy. Weet jy wat skuinskoek is? Okay. Die ander ding ook wat ek vergeet het op ons spyskaart wat baie gewild is, is ons quiche en ons handgemaakte pastye. O ja. Oh, lekker. Of tuisgemaakte pastye. Want ons maak die deeg ook van begin tot einde. Ons ja, doen dit self. Soos jy genoem het, julle doen ook wildsvleispastye. Dis reg, ja. Ons het bobotie wat nogal gewild is. Mense hou daarvan, die wildsvleispastei, hoender, peppersteak en steak. Sjoe. Ja. Dit is So daar's baie- ietsie vir almal se smaak. Ja, nee, ek moet sê. En julle plek is pragtig. Julle sit hierso eintlik maar in die middel van Nêrens. nêrens, maar ook net hier om die draai. Ek sê En die altyd vir view almal- is amazing. Ek sê altyd vir almal, ons is 30 minute weg van enigiets af. So dit is wat lekker is. En die plek is gebou in 'n koringland. So dit is eintlik maar op die vlak, maar is 10, 15 minute ry dorp toe. Dit is pragtig. Dis 15 minute van Swartland Wynkelder. Ah, dis korrek. Ek weet nie of julle ons venue al gekyk het nie. As julle net 'n kansie kyk jy, daar kan 50 mense geakkommodeer word. Troues, Ja, ons het al troues, begrafnisse, Begrafnisse. kinderpartytjies, enige ding. enige iets. Die volgende naweek is hier 'n ou wat 70 word. Hy het op sy invite net so groot 70 geskryf, maar sy mense genooi en hy doen 'n spitbraai. Sure. Ja. So ons is oop vir enigiets. Ja, Sien, dit is baie gerieflik. Julle, hoe kan die publiek in die hande kom met julle en waar is julle geleë? Ons is geleë op die R46 tussen Malmesbury en Riebeek Kasteel en ons webwerf is nuweplaas.co.za. Ons is op Facebook en op Instagram. Fantasties. Julle, so as julle hierdie besonderse atmosfeer eintlik wil kom beleef as ook lekker boerekos eet, kom maak 'n draai en kom eet julle trommeldak. Lekker, ons wag vir julle. Dankie. Lieflike dag vir julle en Baie voorspoed. dankie. Ouma sit in die kombuis nie. Totsiens.